goeiemôre. Ek is baie bly dat julle almal ons kon saam met ons hier is vanmôre om hierdie bekendstelling by te woon. Namens Solidariteit Help in 'n Hand wil ons u baie graag welkom heet hier by die skoolondersteuningssentrum se bekendstelling van hulle jaarlikse matriekuitslagverslag. Dit is 'n baie oulike analise, dit skep 'n baie realistiese en werklike prentjie van wat met ons matriekuitslae aan die gang is op hierdie stadium, so jy gaan dit baie interessant vind. Ons wil ook spesifiek vir ons vriende van die media welkom heet vanmôre, Enis en Beeld is hier, so vir julle baie dankie. Ek stel nou graag vir Hugo Vermeulen, die hoof van die skoolondersteuningssentrum, aan die woord. Net voordat ek daarby uitkom, ek kan net noem dat ons uitsending vanmôre op hierdie bekendstelling word ook lewendig uitgesaai. Dit is op die VAW se Facebookblad beskikbaar en op hulle YouTubeblad. En dan natuurlik word die verslag ook bekend gemaak op die VAW se webblad. Om te kyk na tendense, probleemareas, tekortkominge in die matriekuitslae. En daai kan ons dan aanpassings maak ook dan vir ons eie opleiding, maar ook om aanbevelings te maak vir die publiek daar buite, mense wat in onderwys en skole belangstel. Ons gaan met 'n fyn kam deur die matriekuitslae en ons haal dan ook statistiek uit wat gaan nie die hele verslag doen nie. Ek gaan net belangrike tendense en verskynsels en interessanthede van ek uithaal met hierdie aanbieding. Ek gaan in hierdie verslag, hierdie aanbieding vanoggend gaan ek kyk of ons dan 4 vrae kan beantwoord. Eerstens, kan daar tevredenheid wees met die nasionale en provinsiale uitslae van 2016? Dan gaan ons kyk hoe die matriek werklik gevaar in wiskunde. Dan gaan ons kyk spesifiek na hoe ons Afrikaanse skole gevaar. En dan moet dan ook vanoggend bekend. Ek weet dat baie skole wat opgewonde daaroor is, die nuuskierig is of die sien of hulle gelys is by die SOS as die op die top geregistreerde skole. Hier kyk ons spesifiek na prestasie met onderskeidings in sekere vakgebiede. As ons praat van Afrikaanse skole, dames en here van die media, dan het ons hier, kyk ons na leerlinge van al die skole in Suid-Afrika, oor skole wat 4 jaar Afrikaans huistaal eksamen geskryf het. Hulle is dus in die statistiek gereken. Dit is altesaam 721 skole, hoërskole in Suid-Afrika wat leerlinge gesit het om Afrikaans huistaal geskryf het. En ons kan dus beskou as daar Afrikaanse huistaal leerlinge in daardie skole. As ons eerstens na hierdie grafiek kan kyk, dan ons hier van matriekuitslae van 2008 af, in blou dan ons leerlinge wat geslaag het, en in oranje leerlinge wat gedryf het. Leerlinge wat baie jare op die skoolbank gesit het, sommige van hulle 12 jaar, maar sommige van hulle langer as 12 jaar gesit om by matriek uit te kom. En kan 'n nasionale onderwysdepartement tevrede wees as meer as 'n kwart van sy matrieks wat na 12 en meer jare geleer is en voorberei is vir 'n eksamen. Kan 'n nasionale onderwysdepartement tevrede wees meer as 'n kwart van die matrieks gedryf word? Dames en here, geen land in die wêreld se nasionale onderwysdepartement kan trots daarop doen, goed daaroor doen. Ergens is daar dus nog steeds fout in gebreke. As ons kyk na hierdie 2 diagramme daar sit, aan die linkerkant, toe hierdie huidige matriekklas, toe hulle graad 1 was in 2005, toe is hulle meer as 1200 ingeskryf. Op die ou en in matriek het 49% daarvan voltyds eksamen geskryf, 9% deeltyd en 42% het deur die krake geval. Nie die krake van die muur en die krake van die fondasie. Want die fondasie is na my mening nooit reggelê van voorskool en van grondslagfase af. Hulle was dus maar opgestel vir ons. Die SOS is van mening, dames en here, dat statistiek is wys mens duidelik dat daar is te veel matrieks wat nie gereed is vir hy eksamen. Hy gaan sit, hy is nie gereed aan. Hy het 'n baie groot kans om dit te maak. As ons kyk na ingeskryf vir die matriekeksamen, dan wanneer skryf jy in die matriekeksamen? Vroeg in die jaar. So vroeg
2016 het meer as 820.000 matrieks ingeskryf vir eksamen. Maar toe hulle gaan sit, het net 74% gesit om te skryf voltyds, 13% deeltyds, dit is na my mening ook hopeloos te veel. En dames en heren, 13% het die loop van 2016 weggaan. Het die skool uitgegaan, touw opgegooi. Dames en heren, dit is bekend aan my dat daar skole is waar dit gemanipuleer word dat matrieks wat vreesgevalleerlinge is, gemanipuleer word om eerder deeltyds eksamen te skryf as voltyds, so die skool se matriekuitslag beter kan. Dit is opvoedkundig baie onverantwoordelik om dit te doen, maar dames en heren. As ons kyk na toelating tot verdere studie, ek gaan afklem op graadstudie en hierdie is die verskillende provinsies. Het is bekend aan u dat die 3 provinsies wat die hoogste slaagsyfers, Vrystaat, Gauteng en Weskaap. As ons kyk na graadtoelating persentasie gewys, het hierdie 3 provinsies ook die hoogste persentasie graadtoelating. As ons kyk na die 2 provinsies met die swakste slaagsyfer, Oos-Kaap en Limpopo, het hulle ook by verre die laagste, minder as 20% van hulle matrieks vir toelating tot graadstudie. Dan moet jy nog toelating tot graadstudie te kry, want jy het vir Afrikaans, huistaal en nog 3 van jou kernvakke hoog met 50%. Dit is nie soos die Engelse rocket science. Daar is dus baie werk te doen op die platteland en daar kan geleer word, gekyk word na die suksesse van die suksesvolle provinsies en dit kan gebruik word in die platteland, maar duidelik moet daar aandag gegee word aan die meer plattelandse provinsie, Oos-Kaap en Limpopo. Dan kom ons kyk na wiskunde uitslae. Ons kyk na nasionale wiskunde uitslae die laaste 5 jaar en na die slaagsyfer, die persentasie leerlinge ten minste wat wiskunde neem, dan het dit maar dieselfde gemaak. Ek weet die Nasionale Onderwysdepartement se mikpunt is, dan moet jaarliks meer matriek doen wat wiskunde neem. Dit sal gebeur, dat die matrieks word meer. En bevolkingsgroei word die matrieks meer, so die getalle sal meer word, maar dan moet jy moet ons eintlik kyk na die persentasie wat wiskunde neem. Dit is maar dieselfde. Ons is dus nie suksesvol. Die Nasionale Onderwysdepartement is nie suksesvol om meer leerlinge te kry wat wiskunde neem. En waar begin die voorbereiding vir wiskunde? Daar moet jy dan pad daar was media beriggewing van persone wat sê wiskunde nie belangrik. Dames en heren, ek het nou self nie wiskunde te maak as onderwys. Wiskunde is noodsaaklik om te leer om te lewe op te doen. Hoe beter jy in wiskunde vaar, hoe meer blootstelling jy wiskunde kry, hoe beter kan jy enige probleem opneem wat jy lewenspad is. Ons moet dit. Suid-Afrika se toekoms meer leerlinge kry wat wiskunde neem en wiskunde slaag. Dis kritiek noodsaaklik vir Suid-Afrika se vooruitgang. As ons kyk na slaagsyfers van wiskunde dan het 51% van ons matrieks het die jaar wiskunde geslaag. Dan is hier iets aan my saamstem. Die sterkste kinders en die mees talentvolle akademiese kinders in ons Afrikaanse skole neem wiskunde tot matriek, die wiskunde geleer. So hierdie is ons beste leerling en 49% van hulle gebruik wiskunde. Al minder as 30%. As jy kyk na die roupunte, die amptelike roupunte vir wiskunde was 27%. Die Nasionale Onderwysdepartement het opwaarts aangepas van 3% na 30%. Dames en heren, het u geweet dat alle leerlinge, as jy eksamen skryf in Suid-Afrika, kan jy dit slegs Engels skryf of in Afrikaans. As jou moedertaal nie Engels of Afrikaans is, ons praat van 100.000 kry daardie kandidaat
3% by elke die taalvak wat is. So is Sotho-Tswana as Sotho, aangesien hy nie sy moedertaal en onbeveel moedertaal onderrig aan. Hy kan uiteindelik nie sy moedertaal in Grieks aanskryf nie, die nasionale departement genoem nie geleentheid. Kry 3%. So hierdie 3% is nog oral by. Dis lewenswetenskap, fisiese wetenskap, rekenkunde, by al hierdie kandidaat. Dit word toegestaan hier om 'n losie, hierdie 3%. Hierdie 3% sou uitfaseer 2007 om 'n losie hierdie einde 2016 aangepas. En hierdie leerlinge gaan tot 2022 van matrieks 3% bykry as hy nie sy moedertaal is. Dan sê so die huidige graad 7 kinders klas van 2016 is gewaarborg die dag as hy matriek is van hy 3% bykry by al sy ander leervak. Maar dames en here, 49% is gebruik. As ons hierna kyk, dit wys weer die getalle oor die jare van wat geskryf het en vare en dan die wat 30% behaal en wat geslaag het, dan kyk ons na 40%. 40% is 'n maat. En as ons dit 'n persentasie omsit dames van alle matriek wat wiskunde geneem het 66,5%, dis 2/3 dames van alle matriek, ons beste leerlinge het nie wiskunde oor 40% gehad. En hy is opwaarts aangepas, een van die 3%. Kom jy dat dit nie sê dat daar groot fout is met nasionaal wiskunde in Afrika, dan weet ek nie wat ek nog verkeerd maak in die minister, die departementshoofde, die LER's en die media. Kom jy as ons dan daardie syfer kyk van 66,5%. En ons reken dit na die syfer wat ek net gewys het, na die kinders wat môre in Suid-Afrika inskryf vir graad 1. Ek weet nie hoeveel dit is, niemand van my is. Dit is amper 2 miljoen. As ek dalk is dit selfs meer. Dan kan ons op die huidige statistiek sê, daardie kind in 'n graad 1 klas van môre, wat 35 gemiddeld kinders in klas, gaan 2 van hulle, kan ons nou al sê op hierdie statistiek, as jy nie voortgaan, sal 2 van die 35 oor 40% kry. Dan dit is skokkend. So, dat koop, my kleinkind is een van die 2. Dan kom ek sê na Afrikaans. Afrikaanse skole is baie tydlik. Nasionale slaagsyfer 72,5%. So ons die Afrikaanse skole, ons sien net weer per definisie, dis die skole wat Afrikaans as taal die jaar 3 geskryf geneem het. En dit sal nie net 1 of 2 per skool wees nie, dan moet onderwyser weet hoe van. Hulle slaagsyfer is 89,9%. Uitstaande, baie geluk aan die skole, baie geluk aan die skole te onderwysers. Daar word hard gewerk van eerste dag van skool. As ons kyk na graadtoelating, dan jy die 721 skole verteenwoordig slegs 10,6% van Afrikaanse skole. Graadtoelating. Afrikaanse skole lewer 20,9% van die nasionale graadtoelating. Hierdie kan ons die Afrikaanse skole sê baie geluk. Afrikaanse skole is van wêreld. Dan sê daar is die fout met ons as die fout met ons assessering en ons werksysteem die nasie verskrik is van hoë kwaliteit en as baie groot sektor dit gaan oor die vlak van onder. As ons kyk na wiskunde onderskeidings in Afrikaanse skole, dames en here, Afrikaanse skole verteenwoordig het ons gesê 10,6%, Afrikaanse skole in einde 2016 31,9% van alle wiskunde onderskeidings. So as jou kind in Afrikaanse skool het hy
presies 3 keer groter kans om onderskeiding in matriek te behaal. Kan jy sien waarom ons altyd sal sê, ons kyk jou kind in Afrikaanse skole. En ons sien, Afrikaanse skole is van die mees kulturele skole in Afrika, waar alle bevolkingsgroepe welkom is. En ouers stuur hulle kinders na die skool. Waarom is jy dit 3 keer meer? Kom ons sit vir die beskikbaar om in 'n persentasie. Dit is 300%. As ons teruggaan na die getal van 35 wat ek net genoem het, uit 'n klas van 35, as ons kyk na Afrikaanse skole, die Afrikaanse skool, die huidige statistiek sê 20 van die 35 gaan oor 40% vir wiskunde mate. So die kanse verbeter in Afrikaanse skool. Waarom moet ons Afrikaanse skole verhou, sterker maak? As ons kyk na Afrikaans huistaal, ek wil bloot net interessantheid noem, dan kyk na Gauteng en Weskaap. Gauteng en Weskaap het 60% van die skole Afrikaanse skole. 60%, dis baie. So, dis so die meeste groot skole sit in die twee provinsies. Maar hulle lewer 77% van die onderskeidings in Afrikaans. Dit is fenomenaal vir die prestasie en die twee provinsies nog geluk verdiend word. Weer eens kan die nasionale onderwysdepartement, die LER, kan kyk na die provinsies en hoekom is hulle soveel meer suksesvol. Daarom doen die provinsies iets meer in die skole. As ons kyk na die 5 grootste huistale, en dan sê daar sien nie die getalle wat ek net genoem het, die anders taalsprekende leerlinge wat 3% uitkry. As ons kyk na slaagpersentasie, nou jy sal sien van die ander tale het geweldig hoë slaagpersentasies. Dis so. Dit is nie moeilik om uit te slaag. Nie so maklik om Afrikaans en Engels huistaal te slaag nie. En dan sê maar Afrikaans huistaal, alhoewel dit so moeilik is, as jy grafiek sy kurwe kyk, dan sit 'n normale kurwe. Gemiddelde vir Afrikaans is laer as ander tale, terwyl van gemiddeld. Maar Afrikaans huistaal hier 5,1% van die onderskeiding. So, ons Afrikaanse leerlinge goed Afrikaans huistaal. Dit is nie maklik om Afrikaans huistaal te slaag. Ek het eerder gesê, as klomp kinders wat ry brood omdat hy sy huistaal huistaal. Dis die eerste rede. Dan sê, kom ons kyk na, ons moet hom so steur op vanmorgen hier. Dan sê, dis wiskunde, slaag. Nou, een van die kolomme is seuns en een van die kolomme is dogters. En as jy dit 2012 slaag in wiskunde dan. En dan as jy dit dra ek vandag op blauw en op dra ek oranje. Daar sê dan as jy dit interessante tendens, statistiek wys vir ons dat ons seuns van statisties meer van 'n slaag wiskunde, meer van 'n slaag fisiese wetenskap, wat die tale weer moet uit die huistaal vaar of dogters weet dat baie interessant is. Nou kom ons kyk na die toppresterende skole. Toppresterende skole wil graag 'n naam op hierdie lyste sien en dit word uitgepubliseer en hierdie skole ontvang dan ook 'n toekenning van die skoolbestuursentrum af. En ek was vir die landwyd die skole beweeg, maak nie saak wat dit provinsie dames en here, dan kom ek by die skole, dan is hulle sertifikaat daar in die voorportaal. Hulle is baie trots op die toekenning wat hulle van die skoolbestuursentrum ontvang. Ons kyk na wiskunde, dames en here, en uiteraard kyk ons na onderskeidings. Ons het nie die gemiddeldes van elke skool. Ek het nie daar die statistiek. Slegs die skole sal het ons of die departement wat ek gaan wil. Maar dames en here, as ons kyk na aantal onderskeidings, so uiteraard kan hier nie 'n klein skooltjie in die platteland met 10 matriek nie by die lys verskyn. Maar die top 20 skole wat in die verslag verskyn, ek wys op die skerm die top 10 skole, die meeste onderskeidings is dan nou Paulus Gymnasium Stellenbosch, baie geluk aan hulle. Dan sê van die top 20 skole op hierdie lys is 11 Afrikaanse skole,
11 is enkel geslagskool. Daar is maar met enkel geslagskool in Suid-Afrika, maar 11 van die top 20 die meeste onderskeid wiskunde is enkel geslagskool. 17 uit die top 20 skole is uit Gauteng en Weskaap. Weskaap het baie goed gevaar. So baie geluk aan die skoolies verstaan. Die regterkantste kolom, dames en here, is insiggewend, want dit is die persentasie van al die matrieks. Nie net die matrieks wat wiskunde het. Daar is ons enige skool op kinders wat wiskunde het. Ek is enige skool nie, daar is skole wat allemaal wiskunde nie, maar dit is baie min. Maar die meeste skole het wiskunde op die wiskunde geletterdheid, die keuse, want al sy matrieklas is dit die persentasie van sy matrieklas 2016 wat te onderscheiding maak. Dan dames en here, kan u sien, daar is skole wat uitsonderlik goed gevaar het en ek die oor 30% Oorloos Gymnasium oor my skool, om altyd skool te rond wat so besonder gevaar het. As ons kyk na Afrikaans huistaal, dan moet ek wys die top 10 skole met die meeste onderskeidings in Afrikaans. Dan het Hoërskool Minimumpark die meeste onderskeiding, want het 8 behaal, 36,1% van die onderskeiding behaal. Dit is besonder goed. Maar hier is ander skole met 'n hoë persentasie, dan moet jy kyk die skool wat tweede lê, die eerste 4 skole is almal Gauteng skole, baie gelukkig Gauteng wat dit betref. So, haken van Afrikaans huistaal dan weer staan hier in Pretoria, rond al 4 is Pretoria skole. As jy môre graad 1 en affies meisies instap, en jy is graad 8 meisiekind en jy sit daar, kan jy vir jou vriendin langs jou sê, of ek of jy gaan aan Afrikaans huistaal maak. Een en 11 nie te doen. Is uitsonderlik goed gegaan. As ons kyk na die top 20 skole, 12 skole by Gauteng. As ons kyk na rekeningkunde, jy sal my saam doen met rekeningkunde, is ook 'n belangrike vak, wat hier dit opsluit. As ons kyk na rekeningkunde, die top skool sit in KwaZulu-Natal, Westville Boys High School, as jy dit saam met die een van hulle leerlinge hier toelaat Albert kry. So baie geluk ook aan hulle, dit is 'n goeie werk daar wat rekeningkunde betref, wat die top 10 skole betref. As ek die top 10 van die 20 op lys, is 7 Afrikaanse skole in rekeningkunde. Dit is 'n uitsonderlike goeie prestasie van Afrikaanse skole. En dames en here, van die skole is 7 enkelklas. Hier is die enkelklas skole baie goed in die fakulteit van rekeningkunde. Hier kan jy die persentasie nie kan sien. So, Westville het baie hoë persentasie, maar ook oor meisieskool Bloemhof in Stellenbosch, waar 42% van die matriekklas, nie allemaal het rekeningkunde is, die matriekklas is die onderskeiding met rekeningkunde. Dan kyk ons na fisiese wetenskap, daar ons die topskool daar is Westervoort, high school met 51 A's, onderskeidings, 28% van sy matriekklas. Fisiese wetenskap is dit so, ons kan ons Engelse skole geluk wees, hulle doen besonder goed en lewer 5 prestasie in fisiese wetenskap, maar 9 van die top 20 skole is Afrikaanse skole, 9 van hulle is enkelgeslagskole en 7 van die 9 seunskole, seunskole van die uitstekend in fisiese wetenskap. Dan dames en here, as ons nou na die vakke kyk, wiskunde, rekeningkunde, fisiese wetenskap, ons kyk die skole met die meeste onderskeidings, ons kyk na die topposisie op die ranglys, dan kan ons Hoërskool Minimumpark geluk wees. Hier in Pretoria, hulle die meeste onderskeidings in Afrikaans huistaal, dit verskyn nie eens in die tabel. Die derde meeste in wiskunde, die tweede meeste in rekeningkunde, die tweede meeste in fisiese wetenskap. Ek is nie skaam te sê nie, en ek weet baie van die Pretoria skole bestaan sien. Ek kan nie saamstem met die RDD, Departement van Fakulteit van die Departement van Topskole bepaal nie, gaan suiwer op die groter van die skool, die groter skole so die bepaal.
as jy statistisch fijner kyk, dan is die uitslag anders. Van die 7 topskole, van die 7 skole wat allemaal op al 3 top 20 plekke verskyn het, is dit die 7 skole, 5 van die 7 skole, dames en heren, is Afrikaans. So ons is baie trots op ons Afrikaanse skole. Ek wil net doen, dames en heren, as ons na fysische wetenskap kyk en na wiskunde kyk, dan is dit al die stadskole wat so goed doen. En is dit net al die traditionele uitmodel C-skole wat so goed doen. Nee, dames en heren, daar is uitsonderings. Skoolondersteuningssentrum het laas jaar al gekyk in die matriek uitslaag, en spesifiek 2 skole geïdentifiseer, en dit is Heerdaal. En is al 2 het tooi aan doen, Wenda skole, dis Mabielwe Secondary School doen, die Fengway Secondary School. Dames en heren, 2016 se matriek uitslaag, Mabielwe het die 15de meeste onderskeidings in fysische wetenskap al, en die 23ste meeste in wiskunde al. Fengway Secondary School, hulle sit so 10 km uit mekaar die 2 skole, en die 14de meeste onderskeidings in fysische wetenskap al, en die 37ste meeste onderskeidings in wiskunde. Ek het ook die aantal onderskeidings sien, dis baie, en dit was vir die jaar al so goed. Dan sê dit, daar is een skole wat leierskap het, wat onderwijsers wat geleerd is, wat onderwijsers wat voorbereid is, wat voor die klas staan, wat netjies aangetrek is, wat professioneel lyk, en wat energie insit in belang van die kinders, maar die kinders in extra klasse in die namiddag, extra klasse in 11de saterdag, 11de saterdag, dan is dit ons sinnige prestatie. Hierdie is kwartiel 2 en kwartiel 3 skole, die skole wat nie die finansies nie, dat dit nie die dataproject is. Normale klaskamer, en as net reis onderwijs voor die boot rond te doen. So dames en heren, jy kan nie vir my sê geld, hoe dat skole kan op enige plek in Afrika kan uitslag kwaliteit net dat die leierskap en wilskracht daarvoor bestaan. Nou op sommige opmerkings, dames en heren, ek probeer so klein gebruik maak om die Afrikaanse skole, onderwijsers, skoolhoofde, geluk te wens. Hulle word baie geteken en soms kry hulle ook nie die erkenning nie. Dames en heren, die hoogtyd is Afrikaanse skole en as die erkenning kry wat hulle, want hulle is wakens in Suid-Afrikaanse onderwijs, waarna alle gemeenskap belang kan. Hulle bepaal uitstaande prestaties, ongeacht die uitdagings wat daar is. Die onderwijsdepartement kan beslis gaan kers opsteek by suksesvolle Afrikaanse skole waarvan daar baie is, ook die enkele platlandse skole, jou Mabielwe en jou Fengway sekondêre skole, dan gaan kers opsteek by die skole en gaan kloon dan hulle suksesse in ander plekke in die platteland. En bly die onderwijsers beter en begin vroeg. Dames en heren, die statistiek wys duidelik dat moedertaalonderrig geef jou leerling beter kans vir sukses, vir slaag, vir graadtoelating, maar ook vir die geleentheid op die lewe vorentoe. Dames en heren, en onderskeiding te kan maak. En daarom bepleit ons ook moedertaalonderrig in ander tale, Lesotho en Tswana sprekende kind, dat hulle ook daar in geleentheid kan. Dan sal hulle ook beter vaar, want jy kan jouself beter uitdruk dan spesifiek bijvoorbeeld in vaksontwiskunde. Om meer verstand. Die stand van wiskunde, dames en heren, is na die skoolondersteuningssentrum verbind in nasionale krisis en dit moet so verklaar word. En ja, daar moet opleiding gegee word, so dat 2007 uitslaag beter word, maar dames en heren, dat moet die strategische beplanning is, van jongs af aan te speel. En ons aanbeveling is van voorskool. Dis waar ouers 'n rol kan speel, en ook jou primêre onderwysers, en die kwaliteit van daardie onderwysers. Persone by die nasorgsentrum kan beskikbaar 'n groot rol speel. Die grondslagfase, dis fondasie reg te lê oor daarin. Dan sal daar nie krake wees waar hulle kan val nie. Dan sal daar 2000 of 2 miljoen ook in die kan slaap op 12. Dan moet jy die skoolondersteuningssentrum van in 2017 in middel van sy 2
vakopverenigings, die VAB in Gerard, dis die wiskunde en die Afrikaans huistaalvereniging, ons ondersoek op hierdie jaar tipies na die terrein van rekenkunde, en op fysische wetenskap, kwaliteit opleiding onderwijsers daar ons het, wat van landbouw die land beweeg, en ons van opleiding die ons van kundige ons gebruik natuurlijk van ons top onderwijsers en ons Afrikaanse skole die opleiding. As jy dan is een mondvol, enige opmerkings of vraag.